tu dari? Broker. No. Wow. Acum mai. Oh my word! Whoa! It's Jonah! Oh, it's all Jonah! Yes! Check it out. Oh my word! Yes! Let's go monster hunting! Look at us! That's so yeah. Beautiful! Parallel krikke hierso, tussen 5 manne uitgehaal, obviously allemaal moet legal wees. Morras is bezig om uit hulle langs die vuur gekook en is bezig om hulle skoon te maak. Hulle het lekker gekook in hulle eie juices, bietjie seewater ingegooi en so. Nou haal het gauw die pensies uit, maak hulle mooi skoon en dan die kant is die skoon product. Vleisies. En Morras, wat gaan jy doen met hom as hy klaar is daar nou so? Gaan ons hom so eet of wat? Hoe gaan ons hom? Ons gaan hom net so klein bietjie sout en peper gee, man. Dis is al. Is dit? Vars van die oseaan. Dis julle krikke nou klaar gemaak. Klaar gehaar en als. Morras gaan vir ons bietjie spice opgooi. Bietjie lemon pepper. En 'n klein bietjie peper ekstra om die see uit te bring. Oh, lyk heerlik. Braaibroodjies. Alles is reg. Ons het 'n vleis op die vuur hier, so worst starters.